Vriende, hartlik goeiemôre en baie welkom by ons tweede oggendoordenking in ons Paasfeesreeks van Uit die Woord Digitaal. Dis altyd 'n wonderlike voorreg vir kinders van die Here om stil te kan word in die teenwoordigheid van ons God. En kom ons gaan vanmôre stil word rondom die woord van die Here. Ons is besig met ons reeks oor die sewe kruiswoorde van Jesus en vanmôre dan die tweede deel. Nou gisteroggend het ons gekyk hoe Jesus vasgespijker is aan die kruis en hoe hy dan vir die skare mense gebid het en vir sy Vader gevra het: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit was die eerste kruiswoord. Ons het ook gelees dat Jesus saam met twee misdadigers gekruisig is, een aan sy linkerhand en een aan sy regterhand. En hoe die een gespot het en vir Jesus saam met die skare bespot het en gesê het: As u dan die Christus is, red ons en laat ons afkom van die kruis af. Maar hoe die ander misdadiger met baie nederigheid en eerbied met Jesus gepraat het. En dit gaan ons nou saam lees. Lukas 23 vers 42 en 43. Verder sê hy: Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. Jesus antwoord hom: Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hierdie is ons tweede kruiswoord wat Jesus vir die een misdadiger gesê het wat langs hom gekruisig was. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nou liewe vriende, hier sien ons twee mense, twee misdadigers wat dit verdien het om gekruisig te word saam met Jesus. Jesus was onskuldig. Maar hierdie twee misdadigers is verteenwoordigend van die hele wêreld se mense. Die een het 'n harde houding, 'n bespottende houding. Hier in sy laaste ure van die wêreld kom hy nog steeds nie tot geloof in Jesus nie en bespot hy Jesus saam met die skares. Maar die ander een besef dat hy oortree het. Hy verdien hierdie straf. Hy berisp dan ook die ander misdadiger en sê: "Hoe kan jy met hierdie man so praat? Hy verdien nie om gestraf te word nie, maar ons twee wel." Verder sê hy: "Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom." En dan kom Jesus met sy tweede kruiswoord: "Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Nou liewe vriende, dit is sekerlik die mooiste woorde wat enige mens op aarde kan hoor wanneer Jesus dit aan jou sê. Hierdie misdadiger het in die laaste oomblikke van sy lewe tot geloof in Jesus gekom en hy beroep op Jesus se genade en hy vra hom: "Dink aan my, Here." En Jesus gee hom hierdie versekering: "Vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Liewe vriende, daar's baie mense in vandag se tyd wat nog steeds Jesus bespot oor die kruisiging, wat dit nie glo nie, wat dit verwerp, wat dit afmaak as stories. Maar dan is daar mense wat in hom glo en na hom toe kom en hulle sonde bely en hulle self aan Jesus kom toevertrou. Dit is wat Jesus van ons vra en dis wat hy van die mense van die wêreld verwag. En ek en jy word in hierdie Paasfeestyd weer opgeroep om erns met Jesus te maak. Om nie in grootheidswaan hom te bespot of hierdie gebeure maar net by ons te laat verbygaan nie. Maar ek en jy moet tot geloof in hom kom. En ons moet ons sondes bely en ons moet vra dat hy ons in genade sal aansien en ons moet hom dank vir dit wat hy vir ons kom doen het aan die kruis. En daarom moet ons stil word in hierdie Paasfeestyd in diepe oordeenking en tot die Here vra: Dink aan ons, Here. Vergewe ons, Here. Was ons skoon, Here. Red ons, Here. Mag hierdie Paasfees oordeenkings vir jou tot seën wees en ek glo dat hierdie Paasfeestyd jou nader na Jesus toe sal lei en mag sy woord jou bekragtig om tot geloof in hom te kom. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie mooi dag en vir soveel seëninge uit U hand. Dankie dat ons in hierdie Paasfeestyd voor U kan stil word, die lewende God van hemel en aarde. Dankie vir Jesus wat die hoogste prys betaal het ter wille van ons sondaar mense. Dankie dat hy ons sonde op hom kom neem het en dat hy kom betaal het daarvoor deur sy bloed wat vir ons gevloei het en deur sy liggaam wat vir ons verbrysel is. Laat ons in hierdie Paasfeestyd nader aan U beweeg, Here, en in 'n dieper verhouding met U sal lewe elke dag. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Vriende, baie dankie. 'n Geseënde dag vir u.